sit ook, en daarom nooi ek ook nou u uit om saam met my die woord van die Here op te maak, en dit by Lukas hoofstuk 2. En dalk het sommige van u toe u nou gesien het wat die tema is, wat ek daar by WhatsApp groepie gesit het en hier gewonder, maar dit is ons nou nog nie Kersfees nie. Maar ek bring hier die boodskap soos die Here op my hart gelê het, want ek weet baie van u gaan dalk 'n bietjie weg met vakansie. En baie van u gaan in elk geval nie hier wees Kersdag nie, wat dalk op ander plekke gaan wees. En daarom wil die Here net vandag vir u sê, hoe moet ons hierdie Kersfees tyd deurbring? En dit is waaroor hierdie boodskap dan ook gaan vandag. Hoe moet ons hierdie feestyd spandeer? Goed. Lukas hoofstuk 2, kom ons lees dan daar saam vanaf vers 1. En in daardie dae het daar 'n bevel uitgegaan van keizer Augustus dat die hele wêreld ingeskryf moes word. Hierdie eerste inskrywing het plaasgevind toe Sirenius goewerneur van Sirië was. En almal het gegaan om ingeskryf te word, elkeen as 'n eie stad. En Josef het ook opgegaan van Galilea uit die stad Nazareth na Judea, na die stad van Dawid wat Bethlehem genoem word, omdat hy uit die huis en geslag van Dawid was, om hom te laat inskrywe saam met Maria, die vrou aan wie hy hom verloof het, wat swanger was. En terwyl hulle daar was, is die dae vervul dat sy moes baar. En sy het haar eerstgebore seun gebaar en hom toegedaai in doeke en hom in die krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. En daar was herders in dieselfde landstreek wat in die oopveld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. En met eens staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn en groot vrees het hulle oorweldig. En die engel sê vir hulle: "Moenie vrees nie, want kyk, ek bring julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees. Dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is die saligmaker wat Christus die Here is. En dit is vir julle die teken: julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in 'n krib lê." En skielik was daar saam met die engel 'n menigte van hemelse leerskare wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mense 'n welbehaag." En toe die engele van hulle weggegaan het na die hemel, sê die herders mekaar: "Laat ons dan na Bethlehem gaan en hierdie ding sien wat gebeur het, wat die Here aan ons bekend gemaak het." En hulle het met haas gegaan en Maria en Josef gevind in die kindjie wat in die krib lê. En toe hulle dit gesien het, het hulle oral die woord bekend gemaak wat aan hulle van die kindjie vertel is. En almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat deur die herders aan hulle vertel is, maar Maria het al hierdie woorde bewaar en in haar hart oordink. En die herders het teruggegaan en God verheerlik en geprys vir alles wat hulle gehoor en gesien het, net soos aan hulle gesê is. Goed, net tot sover uit die wonderlike woord van die Here. Net die kinders wat gewonder het, hulle met haas gegaan het, beteken dit hulle met haas in hulle hande geloop het, beteken hulle het haastig gegaan. Goed, het as julle daar wonder. Jy kan net so sit dan, bid ons net 'n woord saam en ons vra net die Here se seën op die oordeenking van sy woord. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ja, wat 'n wonderlike voorreg het ons om in hierdie oggend as gemeente ook saam te kan bid tot U. En Here, daar is 'n groot dankbaarheid in ons harte, 'n dankbaarheid dat ons so kan saam wees. Ons dankie vir elke een wat gister kom saam braai het by die Ken Mekaar braai. Dit was 'n wonderlike dag en Here, U het ons so wonderlike weer geskenk. Ons dankie daarvoor. Ons dankie vir hulle waarvoor ons bid, die siekes. Ons dankie vir Janke wat vandag saam met ons kan wees terwyl sy ook seer gebrand het gister. Dankie Here dat ons ook U nou kan vertrou vir volkomme herstel en genesing aan haar hand. Dankie Here dat U ons deurdra. Ons dink so aan al die ander name ook op ons siekelys, dat U met elke ene van hulle sal wees. Here, dankie dat ons ook kan bid vir die redding van verlore siele, soos ons ook voor
gesê het met die afkondigings, hoe geweldig belangrijk dit is, dat mense U sal ken. Ons dink aan daar die verskriklike woorde wat ons lees in die Bybel, hoe dat U eendag van mense gaan sê, gaan weg van my, want ek het julle nooit geken nie. En baie van daar die mense gaan kerkmense wees, mense wees wat die Bybel gelees het, maar dat U nooit ontmoet nie. En daarom kom bid ons so vir die redding van kostbare verloor siele. Maar Here, nou kom bid ons ook vir U woord. U woord wat nou na ons toe kom, kom seën dit. Ons kom bid oor Heilige Gees, dat U vandag met ons sal werk en met ons sal praat. Ons bid en ons vra dit alles in die dierbare naam van Jesus Christus. Amen. Nou geliefdes, as tydsonderdenking moet ek aan die vorige vers 20 wat ons saam gelees het, en die herders het teruggegaan en God verheerlik en geprys oor alles wat hulle gehoor en gesien het, net soos aan hulle gesê is. Nou moet jy saam met my die prentjie sien, hierdie herders het eintlik van niks geweet nie, behalwe om skape op te pas, en hulle is daar in die veld, en toe hulle die nuus kry dat die Messias gebore is, met ander woorde die geboorte van Jesus, het hulle alles daar gelos en hulle het gaan kyk waar hierdie kindjie is en dan lees ons en hulle het teruggegaan en God verheerlik het geprys. Daar is iets wat hulle gedoen het en daarom wil ek met u praat oor hierdie tema vandag, 'n regte Kersfees viering. Ons allemaal het ons idee as dit kom by sekere goed wat ons vier, party vier hulle verjaarsdag so, en ander vier paastyd so, ander vier weer Kersfees so. Ons elkeen het ons begrip en ons traditie wat ons volg soos wat aan ons oorgelewe is. Maar die probleem is, baie keer is daar goed wat aan ons oorgelewe is, of goed wat ons hoor, wat nie reg is nie, en ons doen dit baie keer. En partymal weet ons eers eintlik hoekom ons dit doen nie. Dit laat dit my aan die grapie wat ek in die week gehoor het, van die nuwe bevelvoerder wat daar by die Weermag aangestel is. En hierdie bevelvoerder het daar rondgeloop en hy kom toe daar af op 'n houtbankie wat daar staan en hier staan twee wagte, twee soldate en hulle is gewapend tot die tand toe. En hulle staan daar en hulle hou hierdie bankie dop, hulle hou wag oor hierdie bankie. En die bevelvoerder vra nou, hoekom staan julle en hou wag oor hierdie bankie? En hulle sê nie, ons weet, die vorige bevelvoerder het gesê, ons moet waghou oor hierdie bankie. En so gaan hierdie bevelvoerder, en hy skakel hierdie vorige bevelvoerder, en hy vra vir hom, ek wil net oor, hoekom moet hulle waghou oor hierdie bankie? En hierdie bevelvoerder sê, nie, sien die een voor my het gesê, dat hulle moet waghou oor daar die bankie. En so skakel hy, en so kom hy uiteindelik by die vierde bevelvoerder, die vyfde bevelvoerder, wat voor hom daar was, kom hy by hom uit. Hierdie man is al amper 100 jaar oud. Dit was jare gelede wat hy hierdie bevel gegee het. En so deur al die jare het hierdie wagte mekaar afgelos en hulle hou wag vir hierdie bankie. En hierdie bevelvoerder vra vir hierdie ou man wat die vorige bevelvoerder was, ek wil net weet, u het die opdrag destyds gegee dat hulle moet wag staan by hierdie bankie. Hoekom moet hulle wag staan daar? En hierdie ou bevelvoerder antwoord daar oor die telefoon en hy sê, nou is die verf daar nou nog nie droog nie. Goed, so die bankie was net nat. Hulle moes net vir die tyd daar wag gestaan, maar so het hulle van jare wag gestaan. Dit wat dis wat oorgelewe is. En net so as dit kom by Kersfees, is daar verskillende tradisies. Party sal ou Kers al by mekaar kom, en hulle sal dalk net saam kuier en saam lag, ander sal musiek luister, ander sal saam bid en uit die Bybel uit lees, party sal wag tot 12:00 toe en dan deel hulle al die geskenke uit, ander sal weer wag tot vroegoggend op Kersfees, dan sal hulle almal wakker maak en sê kom kry julle geskenke. So het ons verskillende tradisies as dit kom by Kersfees. En een ding is waar, dat daar vir 2 maande spandeer word en gedagtes uitgaan om die regte geskenke te kry. En het word sorgvuldig toegedraai, en baie mooi toegedraai, en wat doen die kinders? In sekondes skeer hulle dit oop, en hulle kry hulle geskenkie. Daar was huise, waarin daar
wonderlijke prachtige kerstbomen staan waar daar geskenke onder is. Anders sê nie, ons het nie kerstboom in ons huis nie, ons hou nie van een kerstboom nie. Ander het glad nie eens geskenke nie, hulle sê nie, ons gaan uit kerk toe, ons het nie geskenke nie. So dit is, as dit kom by kerstfeest, dan is daar verskillende sieninge. Party het selfs een kerstvader wat geskenke uitdeel. En die kindertjies kan nie wag vir kerstvader om te kom. Dan is daar baie mense wat beklei oor die datum, en ek weet hierdie tyd van die jaar gaan jy dit oral sien, op WhatsApp of op Facebook, of iewers, daar is altyd ons iemand wat sê, nee, julle is heidene as julle dit op die 25 December hou en so aan. En dan is daar beklei oor die kerstboom, daar is beklei oor al die goed van kerstfees, en eintlik mis mense die punt. Want ek wil vandag vir u sê, daai mense wat nou sê, ek het nie een kerstboom in my huis nie, hulle mag dan nie een kerstboom in hulle huis nie, maar weet nie selfs hulle, kan die hele punt van kerstfees mis. Terwyl die ander wat dan die kerstboom in dank het, dat hulle dan nie die punt mis nie. En daarom het die Here op my hart gelê om vandag met u te praat oor die regte kerstfees vieren. Wat is belangrike elemente as dit kom by kerstfees en hoe om dit te vier? Nou die eerste baie belangrike gedagte wat u moet hou, ek gaan nou die punte aangee, maar die belangrikste wat u moet onthou is, dat daar in die Bybel geen opdrag is om kerstfees te vier nie. Hoekom is dit belangrik? Want dan kan ons wel sê, man, eintlik kan ek dan kerstfees hou soos ek het wil hou. Daar is nie een spesifieke opdrag om te sê, jy moet kerstfees hou nie. Ons lees nie dat die disippels kerstfees gevier het nie. So waar kom dit vandaan? Dit was die vroeg christelike kerk. Nie lang na Jesus' opstanding en na die disippels nie, het hulle besluit om 'n dag te kies waarop hulle in herinnering bring die vleeswording van Jesus. En hulle het gekies om dit op die 25 Desember te doen. En ek weet nie van u nie, terwyl baie mense die datum aanval en so, ek sal dit op die 25 Desember hou. Want ek sê weer, daar is nie een spesifieke datum, soos as het nou kom by Pinkstertyd en Paastyd nie, daar is nie een spesifieke datum nie. So ons kan het op enige datum, maar hoekom nie op die 25 December nie? Wanneer die wêreld eintlik dit erken as, kom ons noem dit maar vakansietyd, kan ek en my gesin, my familie dit hou, om die Here dan so te erken en hom te eer. Nou in Jeremia 10, lees ons van 'n kerstboom. En ek noem dit nou voordat ek nou aangaan met die projek, want soos ek sê, jy gaan dit nou baie hoor in hierdie tyd. Mense wat sê, nee, die kerstboom is verkeerd in die huis en so aan. En dan sal hulle Jeremia 10 voorhou. En as jy nou Jeremia 10 gaan lees, sal jy sien dat hulle gaan kap bome af. En hulle bring dit in hulle huise in, en hulle maak dit staan daar met spykers. En hulle versier dit met goud en met silwer. En nou sê mense, en jy het al so die DVD ook al gekry, waar mense sê, nee, dit is verkeerd om dit te versier na aanleiding van Jeremia 10. Maar daar is een belangrike gedagte wat hulle mis as hulle Jeremia 10 gebruik. Wat doen daar die mense met die kerstboom wat hulle in die lys opslaan? Hulle aanbid daar die boom. Hulle aanbid daar die boom, hulle gaan kniel voor daar die boom. Daar die boom is hulle God. Dis hoekom hulle die boom versier. So hulle gaan plaas om met baie geskenke daar om te sê, kom ons kuier daar saam of iets nie. Hulle aanbid die boom. So daar is al klaar een groot verskil. En daarom kan die mens eintlik nie Jeremia 10 gebruik nie. Want as ek Jeremia 10 gebruik, dan gaan ek baie ander dinge ook moet los. Want wat van daai limoenboom, wat oupa of pa so mooi versorg daar buite. En hy spandeer al sy tyd aan die limoenboom, want hy soek lekker limoene. Of wat van daar die stuk hout wat oupa gekry het, en hy maak daarvan 'n baie mooi prachtig horlosie, hy versier dit, dan is dit precies dieselfde gedagte. Maar nee, dit is nie, want daar die mense het uit hierdie boom aanbid. So dan sê jy nou die boom aanbid, dan gaan dit 'n probleem wees. Maar nou daarmee wil ek nou nie sê dat die kerstboom nou reg of verkeerd is nie, gaan onder leiding van die Heilige Gees. Maar dan kom ons ook by Kersvader, en nou hier gaan ek nou my mening gee. My persoonlike mening is dat ons moet pas op vir die gedagte van Kersfeesvader. Vir die eenvoudige rede, want wat doen kindertjies? Ek kan nou vir die kinders vra. En hulle sal sê, maar Kersfeesvader het my die geskenke gebring. En ons sal graag vir Kersfeesvader gaan sien, en so voort.
En hoekom ek sê ons moet pas op vir die gedagte van Kersfees vader, want nou weet ek, baie van die dink, ja, maar ek het dan groot word met die tandemuis ook, maar ek het dit nog ontgroei en so aan, en al die goed, ek gaan nou nie sê op die tandemuis bestaan of nie bestaan nie, ek los het maar vir julle ouers. Maar dis nie dieselfde as ek kom by Kersfees vader nie, hoekom nie? Want die woord vader is daarin. En nou sê die woord vir ons uitdruklik in Matteus 23 vers 9, en julle moet niemand op die aarde julle vader noem nie, want een is julle vader, hy wat in die hemel is. So na die van daar die tekst is, is het verkeerd om te praat van Kersfees vader. Al noem ek dat nie my vader nie, dit is die woord vader is daarin. En daarom moet ons pas op vir daar die gedachte. Maar nou mag jy dat vraag, nou hoe moet ons dan Kersfees vier? Hoe moet ons het doen? Ek is die vandag hier om te praat oor die kerstboom of enig iets en ek het net so vluchtig vir u dit genoem, want u gaan daarmee te doen kry in die tyd. Maar ek wil hê ons moet na hierdie gedeelte kyk. Wat het die herders en die wyse manne gedoen, toe hulle hierdie nuus kry van die geboorte van Jesus? Ek weet, dit was toch Kersfees tyd vir hulle gewees. Die engel het aan hulle verskyn en gesê, bring julle goeie tyd, dis Kersfees tyd. En toe hulle die nuus kry, dit is Kersfees tyd, het hulle iets gedoen. En dit wat hulle gedoen het, was goed in Godse oë, so goed, dat het vir ons opgeskryf is. En daarom wil ek dit vandag met u deel. Wat is die geskikte manier om Kersfees te vier? Die heel eerste gedagte, aanbidding. Daar moet aanbidding wees. En hierdie aanbidding gaan nie nou net oor die 25ste Desember op Kersdag nie. Daar moet voortdurende aanbidding wees, dit is so. Maar ek wil sê, daar moet een speciale aanbidding wees in die Kersfeestyd teenoor Jesus. En ek gaan nou vir u sê, waarom daar een speciale aanbidding moet wees. Maar kom ons kyk na Matteus 2 vers 11. Dis dieselfde gedagte, dieselfde verhaal. En hulle het in die huis gegaan en die kindjie by Maria sy moeder gevind en neergeval en om hulde bewys. Hulle het om hulde bewys. Daarop maak hulle hulle skatte op en bring vir hom geskenke goud en wierook en mirre. Nou die oorspronklike woord vir hulde bewys gaan ek nou vir u noem. Nie dat ek nou wel slim wees nie, maar dit is die Griekse woord proskuneo. Proskuneo. Nou hoekom noem ek dit vir u? Dis die woord wat gebruik word vir aanbidding. So as daar nou staan, hulle het om hulde gebring, dan beteken dit eintlik hulle het om aanbid, hulle was in aanbidding gewees. Want dieselfde woord vind ons in Matteus 4 vers 10. Toe sê Jesus hom gaan weg, Satan, wat daar staan, daar is geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid. Dis daar die woord proskuneo, en hom alleen dien. En ons vind ook dieselfde gedagte in Lukas 2 vers 20 wat ons saam gelees het. En die herders het teruggegaan en God verheerlik en geprys. Daar die geprys is weer proskuneo, as hulle het om aanbid. Oor alles wat hulle gehoor en gesien het, net soos aan hulle gesê is. So beide die wyse manne en die herders was in aanbidding gewees oor hierdie nuus kry van Kersfeestyd. Het hulle in aanbidding gegaan. Daar wonder partij van hier, daar is het nodig om het te sê, wat beteken die woord Kersfees? Weet jy? Die ou Nederlanders het gepraat van, as hulle iemand naar die Here toe gelei het, dan hulle gesê dat daar die persoon gekersten. Dis waar die woord vandaan kom, so hulle het om gegristen. Kersten, en dit is waar die woord vandaan kom, Kersfees. Kersfees beteken eintlik Christusfees. So Kersfees is, Kersdag is die Christusdag. Goed, so hulle het in aanbidding gegaan, en ja, die wyse manne het geskenke geoffer. Hulle het in aanbidding gegaan om iets te bring vir Jesus, om dankie te sê vir wat hy gedoen het. En dan natuurlik die herders wat hulle aanbidding gebring het deur hulle lippe, want wat het hulle gedoen? 'N lofprysing, hulle het gesing tot eer van die Here. Hulle het gepraat, hulle het die mense gaan deel oor hierdie blye tyd van Kersfees. Nou vriende,
Waarom moet ons die Here aanbid speciaal ook oor die Kersfeestyd? Nommer 1, omdat die Here God is. Ek meen, hy is die almagtige God. Hy het nodig om aanbid te word elke dag, want hy is almagtig, hy is ons skepper. Die skepper moet voortdurend die skepper loof en prys en hom aanbid. As dit nie vir hom was, hy was nie hier nie. Dink aan 'n regter in 'n aardse hof. As daar die regter inkom, dan sal daar 'n aankondiging wees en sê, goed, almal staan nou vir hierdie persoon en u edele so en so, en dan staan al daar die mense uit respekheid vir hierdie regter. En hulle sal nie gaan sit alvorens hy nie gaan sit het nie. En as hulle met hom praat, dan praat hulle, u edele, ons wil dit hierdie en ons wil dit daardie. En ek weet nie of jy al in die hofsaal was nie, maar as daar iemand nou na die tyd inkom, hy maak nie net die deur op en hy stap in nie. Hy kan aangekla word vir minagting van die hof. Daardie persoon moet inkom en hy moet eers so kniel voor die regter en dan gaan hy in en dan gaan hy is om respek te toon teenoor die regter. Ek weet nie of dit mee altyd gedoen word hier is daar nie, maar dit is hoe dit veronderstel is om gedoen te word. Nou dink net as dit teenoor 'n aardse regter gedoen word, hoeveel te meer oor God. Daarom moet ons hom aanbid en ons moet respek hê vir hom, want hy is die hoogste wetgewer, hy is die redder, hy is die regter van die wêreld. Maar dan is daar 'n tweede gedagte waar ons in die Kersfeestyd in 'n spesiale aanbidding teenoor die Here moet wees. Hoekom? Vir dit wat hy kom doen het. Hy het vlees geword om onder ons te kom woon. Ek meen, stel jouself voor, ek het al baie genoem van hierdie kansel af, dat God, wat almagtig is, hy sit in die hemel, daar is geen fout in die hemel nie, daar is niks wat verkeerd is in die hemel nie, alles is goed, perfect in die hemel. Die seraas roep elke dag, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Die engele, die 10.000 maal 10.000 maal 10.000 engele, hulle sing tot eer van die Here. Hulle buig in aanbidding voor die Here in die hemel. En God besluit, hy gaan dit los om aarde toe te kom, om as 'n ou papgebore babietjie gebore te word, pasgebore babietjie, 'n mens gebore te word. Nie in een van die rykste huise nie. Hy word in 'n stal gebore want daar was nie plek vir hom gewees nie. Hy moet daar tussen die diere lê. En later toe kry hy dan daar maar 'n plekkie. En hy was die seun van 'n timmerman gewees, nie baie geld gehad het, maar arm groot geword hier op aarde. Hy was beskou as deel van die slawe. En hy het dit alles gedoen met die een doel om uiteindelik aan die kruis te gaan sterf vir ons sondes. Hy die hemel verlaat vir ons. As dit nie vir hom was, was hy een van ons hier vandag. En daarom is dit genoeg rede om hom te aanbid. Ek meen, hy het nie aarde toe gekom vir 'n fotosessie, soos wat ons daar baie keer doen met kinders nie. Nee, hy het aarde toe gekom om dit vir ons te kom doen. En daarom moet daar by ons 'n verwondering wees, 'n respek, 'n toewyding, 'n besondere aanbidding. Om te dink, Here, U het aarde toe gekom vir my. En U kan nou dieselfde aan sê vir my. En nou mag jy vra nou, wat kan ons dan doen as ons nou praat van aanbidding? Wat is daai aanbidding? Daai aanbidding is nie net om in gebed te gaan en die Here dankie te sê. Daai aanbidding gaan gepaard word met iets wat ek gee. Die wyse man het iets gegee. Die herders het iets gegee, hulle het hulle tyd gegee, hulle het hulle aandag gegee, hulle het skape gelos, hulle het hulle werk gelees gelos. En hulle het iets kom gee. Nou wat kan ons dan gee vandag? Ek wil net vier dinge doen wat ons kan gee vandag. Nommer 1, 'n nuwe oorgawe aan die Here. Ek weet nie waar elkeen van u staan in die geestelike lewe nie, want onthou ons kan maar 'n maskertjie opsit. Soos ons 'n maskertjies dra. So kan ons 'n geestelike masker opsit. Ek kan nie my kop op 'n blok sit om te sê elkeen van u stap 'n wonderlike pad met die Here nie. So wil u nie vandag in hierdie Kersfeestyd
'n wonderlike nuwe oorgawe maak aan die Here om te sê, Here, hier is my lewe nie. En dan ook nog 'n gedagte, 'n belofte van kommunikasie, 'n daaglikse kommunikasie met hom. Natuurlik gebed. Ek weet daar's mense wat once in a blue moon bid of hulle bid net vir die kos. Nou vra die Here, is dit nie dalk nou in 2020 terwyl hierdie jaar nie lekker was nie? Is dit nie dalk nou in hierdie Kersfees tyd opnuut waar ek 'n besluit neem om te sê, Here, ek gaan nou elke dag weer met U praat nie. Dis aanbidding. En dan ook 'n voorneme om ons harte te bewaak teen sonde. En dan ook 'n meer sensitiewe houding teenoor verlorenes. Dis 'n aanbidding. Ons gaan nou ook daarna kyk. 'N Aanbidding om te dink aan verlore siele, is dit aanbidding teenoor die Here. So dalk vra die Here vandag dat U dit vir hom gee. Jy weet daar's baie mense wat vir hulle kinders en hulle familie en hulle vriende geskenke gee. Maar Jesus kry nie 'n geskenk. En hy's eintlik een wat verjaar. As 'n mens dit so stel. Dink net maar op die kindervlak. Ek meen Jesus is een wat verjaar op die 25 Desember. Ons wil hom hulde, maar wat doen ons? So ek my kaartjie in, so die volwassenes, ek hoop, ek kry dan ook iets, wat, my vrou, wat het jy vir my gekoop, en so rus hoe ons is, maar wat gee ek vir die Here? Hy soek 'n geskenk, ek ben dit net so goed, ek gaan iemand sy verjaarsdagpartytjie toe, sê maar Piet verjaar, en ek kom na my Piet se huis aan, en ek gee vir sy hele, vir al sy mense geskenk, maar ek gee vir hom niks, dis die selle, daarom moet daar 'n aanbidding wees, om te sê, Here, hier is dit, ek gee dit vir u in hierdie Kersfees tyd. Dis 'n aanbidding. Dis een van die maniere om Kersfees te spandeer. So is weg, as jy op vakansie gaan, gaan op vakansie. Onthou dit, bly in aanbidding teenoor die Here. As jy nie in aanbidding tans is nie, moenie bekommerd wees nie. Gaan dan in aanbidding vandag. Maar dan die tweede gedagte, blydskap. Dit is hoe ons ook hierdie Kersfees tyd moet deurkom. Nou ja, op 'n tyd is dit nie moeilik nie, want hulle dink ag, ons daar 'n bietjie verlof. Dis so aan so daar's outomaties sommer 'n blydskap. Maar ons lees in Matteus 2 vers 10 en toe hulle die ster sien, het hulle al met baie groot blydskap verheug. Met 'n baie groot blydskap verheug. Toe hulle hierdie ster sien, was daar 'n wonderlike blydskap in hulle harte gewees. Hoekom was daar 'n blydskap? Want hulle het besef die Messias het nou gekom. Dis hoekom daar 'n blydskap was. En so kan ek hier deur die Bybel neem, wat het gebeur met Elisabeth? Dit is mos Maria se suster. Wat het daar gebeur? Ons lees wat het gebeur in Lukas 1 vers 44. Want kyk hoe die geluid van jou goed in my oor klink, het die kindjie in my skoot van vreugde opgespring. En dis natuurlik mos nou Johannes gewees. Hy het hierdie blydskap gehad in hom. Van hierdie nuus dat Jesus gebore is, die Messias, blydskap. En so kan ons aangaan en ons dink aan Maria, nadat die engel aan haar verskyn het, wat het sy toe gedoen? Is in die Bybel opgeskryf. Sy het 'n lofgesang gesing teenoor die Here. Daar was 'n blydskap gewees toe hierdie engel met haar hierdie nuus kom deel om te sê, Maria, jy gaan die redder van die wêreld in die lewe bring. Nie dat Maria enigszins iets is nie, sy is net 'n mens, nie soos die Rooms-Katolieke sê nie, sy is net 'n mens. Maar die Here het haar gekies om die redder van die wêreld voor te bring. Natuurlik God die Vader wat dit so bewerk het. En wat het die engele gedoen? Ons het dit saam gelees, hoe hulle die herders verskyn het. Hulle was in 'n lofsang gewees. Daar was 'n wonderlike blydskap gewees in hulle harte. Ons dink so aan Simeon, die ou man daar by die tempel, toe hulle Jesus aan hom kom wys, wat het gebeur? Ons lees dat hy het God geprys en hy lofgesange gesing in aanskoue van Jesus. Daar was 'n wonderlike blydskap gewees. Net so moet ons ook in blydskap wees. Nie omdat dit net verlof is of vakansietyd is of omdat my familie en my vriende by my kom kuier of enigszins iets in daardie lyn. Wat moet ons doen? Ons moet blydskap hê omdat Jesus meer as 2000 jaar terug aarde toe gekom het. Dis daardie blydskap. O, Here, dankie dat U dit gedoen het. U het dit vir my gedoen. Dit
is die blijdschap wat ons daar moet hê. Meen, wat een grote nuus is daar, as om te dink, dat hy het adem gekom, soos ek sê, om uiteindelik aan die kruis vir ons te kom sterf. Daarom moes hy adem toe gekom. Maar dan is daar ook die derde gedachte, en dit is oordenking. Nou, vir die kinders is om iets te bedink, nee, oordenking. Lukas 2 vers 18 en vers 19 sê, allemaal wat het gehoor het was verwonderd oor wat die herders aan hulle vertel is, maar Maria het al hierdie woorde bewaar en in haar hart oordink, soos sy het bedink, sy het gedink, en sy het gedink, en sy het gedink. Dis amper as jy wat nou die toets in die examens geskryf en die kinders op school. Ek leer daar die ding en ek bedink het, ek dink om die sonde doen, en ek dink en ek dink en so gaan ek aan. En dit is wat Maria gedoen het. Nadat sy hierdie nuus gekry het van Jesus, nadat sy hierdie nuus gekry het dat Jesus se geboorte gaan wees en Messias gaan gebore word, natuurlik die engel wat aan haar verskyn het, wat het sy toe gedoen? Sy het hierdie ding in haar hart geberg en die woord sê uitdruklik sy dit oordink. Nou vriende, dit is waarom dit ook so belangrijk is om in die Kersfees tyd, besonder ook op Kersdag, kerk toe te kom. Nie vir enige ander Here nie, maar om te luister wat die Here vir my wil sê. Net soos die engele aan die herders verskyn het, net soos wat die ster verskyn het aan die wyse manne, om vir hulle 'n boodskap te bring, net so moet ek 'n boodskap by die Here kry, sodat ek kan huis toe gaan en dit kan oordink. En as ek nie een woord kan, hoe gaan ek dit oordink? Daarom moet ek die woord kry, en ek moet dit oordink, en ek moet dit oordink, so dat ek kan dink, wat wil die Here vir my sê daardeur? Dit is dit wat ons weer, en weer, en weer bedink, wat baie keer vaststeek in ons gedagtes. Dink wat iemand wat bekommerd is. Hulle dink net aan die harde bekommernis, en hulle dink net aan, en hulle dink dit, en waar draai hulle hele lewe naar dan? Net daar nie. Hoekom? Want hulle oordink dit. Daar is die plek vir iets anders te nie. Maar nou is dit ook hoe ons moet wees met die woord van die Here wat na ons toe kom. So as jy in hierdie Kersfeestyd, as jy in stilte tyd hou by die huis en jy lees in die woord tyd, moenie net lees in die Bybel toemaak nie, bedink dit wat die Here vir jy sê. En as jy kerk toe gaan, as jy 'n boodskap hoor, as jy dit kry, luister, oordink dit. Dit is amper soos ek gister met iemand gepraat het, oor name. Oor name. Ek dink as ek nou so kyk, sal ek al van hierdie name nou kan ken. Hoekom? Want dit is belangrik om ag te gee op iemand se naam en dit te oordink. Sodra iemand se naam oordink, dan steek hy vas in my gemoed. En ek het nou gister gesê, as ek iemand groet vir die eerste keer en daardie persoon sê my naam is Piet, dan herhaal ek sy naam. Dan sê goed, jy sê jou naam is Piet. En of ek sal sê, oh, Piet is 'n mooi naam, of so, want nou sê ek ook daar die naam, en ek kyk na daar die gezicht, en ek sal baie keer vir iemand vraag, wat doen jy vir die lewe, en hy sê, bijvoorbeeld, hy is 'n motorwerktuigkundige, dan weet ek, goed, dit is Piet, die motorwerktuigkundige, dis my lyk, en ek kan oor maande daar die naam onthou, want ek oordink dit, dit gaan nie net oor, die persoon wat daar buiten kom en sê, hy is Piet, en ek sê, ek is Sunny, en dan gaan ek aan, en nou, wat het jy nou weer gesê, wat is jou naam nie? Hoekom onthou het ek daar die naam enkele sekondes na dit nie? Want ek het dit nie bedink nie. Ek het dit glad nie bedink nie. Ek het dit gedink, wat gaan ek die volgende sê? Dis waar ek gedink het, en daarom mis ek die persoon sy naam. En net so met die woord van die Here, ek moet dit bedink, net soos wat Maria dit ook gedoen het. En nou wil ek in hierdie Kersfeestyd vir u sê, u sit nou hier met baie gedagtes, die kinders dink oor al die geskenke wat hulle gaan kry, gaan ma nou vir my daai geskenk koop, of gaan pa vir my daai geskenk koop, of daar ouma of oupa, ek moet al vir ouma bietjie sê, ek soek daai geskenk. En so is die gedagtes wat nou by u is, party dink aan die lekker vakansie wat u gaan hou, party dink aan visvang, party dink aan golf speel, party dink aan jag, of wat moet dit mag wees. Nou wil ek vir u sê, stop 'n oomblik, en dink aan die woord van die Here. En wat wil die woord vir een hierdie tyd sê? Dat Jesus vlees geword het en onder ons kom woon het. Vir wie het hy dit gedoen? Vir elke een van u.
Dis wat die Here sê. Staan 'n rukkie stil en bedink dit. Ons het nou dag gekyk na Psalm 1. Kom ons lees nou weer die woorde van Psalm 1, dan kyk jy hoe sluit dit aan by hierdie gedagte van om dit te bedink, te oordink. Psalm 1 vers 1 tot 2 sê, welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die klim van die spotters nie, maar sy behaas in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. Ek moet die woord van die Here oordink. Dink bietjie aan sy koms, toe hy vlees geword het, mens geword het. Wat beteken dit vir jou? Dan is daar die laaste gedagte, wat baie, baie belangrijk is oor hierdie Kersfeestyd. Ek weet jy, ek dink die eerste drie, kan jy nou baie keer sê op die lysie, jy kan nou weg met jy daar maak en sê, ek is in aanbidding, ja, en ek het blydskap en al daardie dinge. Maar ek wil vir jy sê, hierdie vierde gedagte is een, wat maar skaars gedoen word oor die Kersfeestyd. Want as een mens kyk oor kerke in die algemeen, dan word het afgeskaal. Daar word nie nou oor December uitreike gehou nie. Daar word nie gedink om te dink, om te bid vir verlore siele nie. Daar word nie eens meer baie keer gepraat met verlore siele nie. Selfs wanneer familie na my toe kom, hulle kom dan uit die Kaap uit en hulle kom kuier hier by my. Nou dat die gulde geleentheid om hulle die evangelie te deel. Doen ek dit met die Kersfeestyd? Die antwoord ongelukkig daarop is in die algemeen baie keer nee. Dit word nie gedoen nie. En nou wil ek met u die gedagte deel van evangelisasie. Ons lees in Lukas 2 vers 17. En toe hulle dit gesien het, het hulle oral die woord bekend gemaak wat aan hulle van die kindjie vertel is. So wat het hulle gedoen, daar die herders? Hulle gaan evangeliseer. Hulle het die mense gaan vertel, kom kyk die Messias is gebore, ek meen hulle het die daar gaan vertel, kyk daar is ook 'n ou babietjie gebore nie. Nee, hulle het daar geroep en gesê, kom kyk die Messias, kom kyk God die mens geword, kom kyk daar is hy. Dis wat hulle gedoen het. En ek glo baie van daar die mense het gaan kyk en het daar tot bekering gekom. So ons kan eintlik sê die herders was die eerste evangelie bedienaars gewees. Hulle was die eerstes wat die wonderlike woord van die Here gaan verkondig het oor sy koms. Hulle die blye tyding, die goeie nuus gaan verkondig. Want ek sien hulle loop hulle daar en hulle vertel vir ander, hulle sê, het jy gehoor? En weet hoe maklik kan ons vir mense sê, het jy gehoor nou weer wat het daai persoon gedoen het? Het jy gehoor wat het daai persoon gedoen? Maar ek wil nooit iemand sê, het jy gehoor van Jesus Christus nie. Ons hoor dit baie min in die dag waar ons leef. En dan vra ons, hoekom lyk die land so? Hoekom lyk die wêreld so? Omdat daar min geëvangeliseer word. En luister, hierdie herders was nie geleerde mense nie. As jy die geskiedenis gaan lees, ja, hulle het van skape alles geweet. Hulle het al van die natuur baie geweet. Maar hulle het van die Bybel en teologiese dinge niks geweet nie, of baie min geweet. En die Here kies hulle om die woord te gaan verkondig. Hulle het in hulle eenvoud gedoen. En soos ek sê, daar is baie mense wat daardeur aangeraak is. Omdat hulle net dit gedoen het, omdat hulle daar in die strate van Bethlehem gaan verkondig het. Nou wonder ek, hoeveel van u sal doodstil bly as daar nou 'n babietjie gebore is? Ek net dink ook om ons sê, jy is nou 'n pa en 'n ma. Gaan jy stil bly? Gaan as iemand vir u vra sê, nee wat, nee, moenie daar oor kom en wees nie. Shhh, nee. Gaan jy dit doen? En wat van die oupa, gaan die ouma? Wat van die oom en die tannie? Gaan jy stil bly? Nee, ek sien wat gebeur daar op Facebook. Daar is die fotootjie. Maar dan het die kind daar maas nog besig om nog reg te kom na die hele bevalling en alles, paas daar, die babietjie nog eers kom gemaak en daar is die eerste foto. Hoe gister iemand sê, hy hoef van daar die woord kiekie. Daar eerste kiekie wat daar geneem word en daar word hy geplaas op Facebook en almal sien hier die foto en daar is hoeveel likes daar, so dit is maar die Facebook taal en daar word ook 'n kommentaar gelewer en almal sê, ons is so bly saam met julle.
En daar die foto word wyd en sui versprei. En by die kerk word afgekondig baie gelukkig weer aan so en so met die geboorte van hulle ou kindjie. Wat van Jesus' geboorte? Die foto's van Jesus' geboorte is vir ons opgeskryf. En die Here wil hê ons moet dit deel met ander. Ons moet hulle die foto's gaan wys. Deel ons woord wat ons verkondig. Maar ons doen dit baie keer nie. Ons deinstig, ons hou terug, omdat ons dink ons het nie altyd die antwoorde wat mense vir ons vra nie. Nee, dit is wat ons baie keer doen. Ek het al baie keer gehoor, ek het nou eendag gehoor iemand sê vir my, ek weet nie om met iemand die evangelie te deel, want wat as hulle my iets vra, hulle vra my vas. Het die herders omgegee daarmee? En hulle het nie. Hulle het omgegee met wie hulle dit deel, hulle het gesê, kom kyk, Jesus is gebore. Kom kyk, die Messias het gekom, en weet julle hoekom het hy gekom? Want hy gaan sterf vir ons sondes. Hy gaan kom, en dit is hoe dit opgeskryf is. En nou wil ek hierdie gedagte afsluit met die volgende, en daar kan ek jy nou so'n bietjie skok. Baie mense sê, as ek vir hulle vra, 'n geestelike vraag, dan sal hulle my sê, ons dien die Here. Nou wil ek vir jy vra, hoe dien jy die Here? Deur kerk toe te gaan? Is dit om die Here te dien? Die antwoord daarop is, nee, dis nie wat die Here dien nie. Dis glad nie dienste aan die Here. Want wie dien my hier? Die Here. Die Here kom sy woord na ons toe. So eintlik word u gedien deur Jesus. Dis ook my gesê in Markus, ek het gekom om te dien, nie om bedien te word nie. So wanneer ek kerk toe gaan, is dit eintlik die Here wat my kom dien met sy woord. Hy kom bedien my met sy woord. So is dit dan diensbaarheid teenoor die Here as ek bid? Eintlik ook nie. Want waarvoor bid ek? Here kom dra my deur, Here kom help my. Here kom wees met my familie, Here wees met ons in hierdie Desember, wees met ons op die pad en so. Dis wat ons bid. So wat, waarvoor bid ek eintlik? Is dit diens teenoor die Here? Nee, dit sê ek vir verlore siele bid. Dit kan diens wees. Want die Here vra ons moet dit doen. Of as ek vir ander mense bid, dit kan 'n mate van diensbaarheid wees. Maar nou wil ek vir u sê, wanneer dien ek die Here? Net as ek een ding doen, as ek van hom getuig. Dis al. Dis diens teenoor die Here. So as u nou weer volgende keer vir iemand sê, ek dien die Here met my hele hart, dan moet u weet, u moet eintlik daardie sê, ek getuig van hom waar ook al ek gaan. Ek deel met mense oor die Here. Dink aan daardie baie, baie bekende teksvers, Handelinge 1 vers 8. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal. Ek wil net gou hierso stop. Die Here praat daar met sy disippels en dit was nie net die 12 daar nie. Daar was al honderde wat hier voor hom gestaan het op daardie stadium. Al volgelinge van Jesus. En hy sê vir al sy volgelinge, nie net verseker is nie, hy sê vir almal vir sy kerk, sê hy, julle sal my getuies wees, nie sommige van julle sal dit wees nie, nie miskien nie, hy sê julle sal my getuies wees. In Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, tot aan die uiterste van die aarde. So ek moet getuig van Jesus. Wat is daar die getuienis? Ja, dit kan wees, hy kruisig en opstanding, maar baie keer is dit ook net oor wat die Here vir my kom doen het. Want die Here gebruik dit weer. Wat ook al ek getuig, waarna ek dit kan koppel aan die naam van Jesus, is 'n getuienis. En daarom wil ek u uitnooi vandag. Gebruik hierdie Kersfeestyd om te evangeliseer. Baie van u gaan na ander plekke toe, vreemde plekke toe. Baie van u gaan met familie te doen kry wat u voor u siel weet ongebed is. Of vriende wat kom kuier. Gebruik daardie oomblik. Moenie dat dit by u verbygaan nie. Die Here stuur hulle op die pad. Deel met hulle die evangelie. Almal van ons kan dit doen. Ek kyk oor elkeen van u en ek sien 'n paar gesigte wat dalk so 'n bietjie vrolik op die voorkop het. Ek wil vir u dadelik sê, u kan dit doen. As u vandag vir die Here vra, Here, kom gee vir my daardie krag van die Heilige Gees om dit te doen. Ek wil u getuie wees.
en gebruik hierdie Kersfees tyd en doen dit. So moet nie dat hierdie Kersfees tyd, maar net nog een Kersfees wees nie. Gebruik nou hierdie Kersfees tyd in spite van hierdie jaar, wat nie een lekker jaar was nie. En gebruik dit ten goede, sluit dit op een hoogtepunt af. Daar kan u na Kersfees kan u sê, Heere dankie, dat ek daar die familie lid van my, na u toe kon lei. Dankie Heere, dat ek daar die vriend van my na u toe kon lei. Dankie dat u my gebruik het. Eerder as wat u maar net kan bid, en sê, Heere dankie vir die lekker kos wat ons gehad, en dankie dat ons lekker gehou het. Hoe wonderlik sal dit wees dat u kan bid. Dankie Heere, dat u my gebruik het, om een siel te red van die hel. Amen. Kom ons bid net een woord saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord. En jou ja, soos dit baie keer gebeur, dan bly die woord hier agter. Maar ons wil vandag bid dat elke een van ons wat vandag hier saam was, U het hart met van ons gepraat. Van ons het besef dat ons dit nie doen nie. Maar ek wil hê, moet iemand hier uitgaan teneergedruk of hartseer of kwaad of enige iets nie. Ek wil hê, ons allemaal moet hier uitgaan om te sê, Here, ek vat die woord. Help my, skaaf my, skeer my om te wees dit wat U wil hê ek moet wees. Ons kom bid en ons vra jou dat U ons daar sal help. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Baie dankie, geliefdes. Nou kom